Né? Ja. Okay. Hoe maak ons daai dakkie toe? Alright, kom ons gaan kyk gou-gou. Ons vat sommer hierdie eerste ene. Ja. In kort, ek gaan vir jou net sê, in kort gaan ons net 'n plane op hom sit. Ja. Hoe ek dit fisies gaan doen, ek gaan die UCS op daai vlak sit en ek gaan net 'n plane trek en hom na sy toe. Want onthou, jy maak nie saak wat se covering daar is nie. Jy kan, al is dit 'n plane wat geen dikte omtrent het nie. Kom ons sê hy is maar 'n millimeter dik, kan jy vir hom sê hy moet 'n dakdeel wees of hy moet een of ander tekstuur wees, jy kan hom dikte gee. Okay. So jy nou dit sê, toe snap ek onmiddellik wat jy wil doen, ja. Ja, alright. Alright. Okay. So kom ek wys jou hoe ek sal doen. Jy sal na UCS toe gaan. 3D UCS. Ek gebruik vertical 2 points. Daai een. Ja. Maar hy lê bo ook. Ek het hom bo gesit. Daar is hy. Okay, vertical 2 points, ja. Okay. That's it. Dan gaan ek endpoint snap toe en ek wys die eerste punt, tweede punt. As jy sien my UCS lê op daai vlak. Sien jy daai rectangle? Fantasties, ja. Okay. Ja. Hy lê nou op hom. Al wat ek nou gaan doen is ek maak seker ek gestel op 2D hier onder. My cursor volg my cursor hier onder 2D. Ja. En ek gaan na 3D toe en ek sê vir hom, gee vir my 'n plane. Ek vat 'n freeform plane in manual. Dis belangrik, die res hoef ek nie oor te worry en ek sê vir hom endpoint, eerste punt, tweede punt, derde punt, right click, option end en hy's toe. Okay. Fabulous. Nou het ek 'n So fout. Nou kan jy kan Ja. Ja. Het 'n foutjie gemaak. My layer huidiglik is op 1. O, ja. So ek klik hom en dan wil ek hom op layer op die dakie wat ek dink 20 was. So layer, daar's hy Jy gaan en hom, ja. that's it. Jy gaan hom op die daklayer sit. Die ander ding is ek het maak my dakkie, jy sien daai vlakkie is nou geel. Ja. Jou dak is wit. Die rede vir dit is as ek op jou dak klik, is jou pen color 7. En myne, as ek op hom klik, is by layer. Nou by layer kom as ek na my layer settings toe gaan. Ja. Het ek my layer 20 is geel gemaak by default. Okay. So as jy nou jou dakke gaan klik, vat net daai twee en ek sê vir hom change hom hierso by layer, sal outomaties geel wees. Okay. Verstaan jy dit? Verstaan. So nou, as jy dink teken hy's rooi, weet jy outomaties, oh, hy is 'n verkeerde layer. Die verkeerde layer. Okay, ja, dit help jou om te onthou dat jy die regte layer begin teken. Visueel waarsku jou. jou. Want ek teken net en gaan aan as ek die verkeerde layer. Visueel waarsku jou ook dan vir dit. Ek kyk of daai ding gedupliseer, alright. So ek gaan daai ding en daai ding vat en maak hulle by layer. Wat dan uit die aard van die saak kan jy hierdie actually concrete maak en 'n ander kleur maak as jy gewou het. Ek weet nie, dis maar soos jy wil, nie? Ja. Daar is ook gedupliseer, daar is gedupliseer. Daai ene en daai ene wil ek ook. Dis ook, hy is op garage floor. Sien, daar sien ek nou, by layer, hy bly wit, want daai is op garage floor. So kom sit hom net op 3D roof en dan is hy geel en is hy reg. So al jou dak objects is nou geel, yes. Awesome. Okay. Fantasties. Nou lyk dit ook sommer beter. That's it. Nou kan jy hierdie kant, kan jy nou ook jou UCS hier gaan sit en hom teken om my dakkie toe te maak. Ja. Jy kan 'n slab ook gevat het, Jock. Jy weet, dit hang af wat jy wil doen, hè. Want as jy daai net wil toemaak, sal ek 'n plane vat en dis die vinnigste. As jy miskien 'n detail, kom ons sê, hierdie is bietjie klein, maar kom ons vat hierdie groot dak. Het jy miskien na hierdie ene, wil jy dalk miskien 'n air vent insit daar of wat ook al? Ja. Dis wat ek wil doen. Dan sal ek 'n slab gebruik, want ek kan 'n gat met 'n slab insny waar ek nie in hierdie ding 'n gat kan insny nie. Okay, so dan gaan jy slab. Jy gaan doen nog steeds, maar jy Gebruik 'n slab. Jy That's it. gebruik 'n slab. Nou, om hierdie ander enetjie toe te maak, kan ek of my UCS skuif en hom daar gaan sit, of hier's 'n korter pad. Ek kies daai, sien ek kies hom. Ja. Ek wil net kyk my selection, skuus man, ek wil net kyk my selection is oranje, so kom ons maak hom maar pink. So, daar's hy geselect, né? Nou, al wat ek doen is, ek maak seker my 3D, my 2D is gestel na 3D toe hier onder regs. Ja. Ek gaan vir hom sê right click copy van daai eindpunt af na daai eindpunt toe en hy's daar. Sien jy hoeveel tyd spaar jy? Okay, jy kopie hom net oor. Kopie hom net oor. Nou kom ons gaan doen die grootetjie. Maar sê vir my die grootte nou, hoe gaan jy as jy nou daai driehoekie, daai dak ding en jy wil nou, want wat hulle doen, hulle sit gewoonlik 'n fascia om daar waar die dak se pitch loop en dan aan die binnekant sit jy 'n vent of whatever. Okay, gaan jou wys. Of,